Goeienaand, my mense. Ja, ek het nou net vir my 'n sigaretjie aangesteek, né? Maar jong, ek voel sommer vanaand vuil, ou. Hy vuil. Iemand het my iets genoem vandag, né? En dis regtig, dis vir my is dit 'n vuil woord. Nee, 'n vuil woord wat iemand my kan noem, nee. Kyk, noem my 'n boer. Ja. Ek is trots boer, nee. Noem my Afrikaner, dan gaan ek sê nee. Ek is nie 'n Afrikaner nie, maar nou nee, iemand het my vandag gesê ek's 'n anti-Chris. Nee. Ek sal die link post in die kommentaar. Eerste kommentaar sal ek die link post, nee, maar is nou 'n vroumens wat 'n groot volgelinge in Suid-Afrika het, weet, op YouTube. Maar sy het my nou 'n anti-Chris genoem, nee. Jy weet nie, en ek kan nou nie meer saam met daai ding stem nie, want as ek nou die anti-Chris was, nee, of 'n anti-Chris, of as ek nou nie geglo het in my Skepper Jahweh, sy seun Yeshua en die Heilige Gees nie, nee. Nou kom vat nou met een woord aan wat my laat vuil voel. En die vrou se naam is Deborah de Rigter, nee, sy is op YouTube, sy het 'n klomp volg, ek gee nie om nie, ek noem haar naam, Deborah de Rigter, nee. Maar sy sê vir my, ek's 'n anti-Chris, omdat ek sê Jesus Christus was in die vlees, was 'n geskape wese. Met ander woorde, ek weet nie wat se verdraaide geloof sy aanglo nie. My Bybel vertel vir my dat my verlosser Jesus Christus 'n man was, 'n mens was, soos ek en jy mens is, nie. En sy kom vertel vir my, nou is ek verkeerd. En omdat ek die waarheid wil vertel, is ek nou, het ek die gees van die anti-Chris in my, of so iets. Nee, Jesus, dit het my sommer net omgekrap. Soos ek sê, ek sal die link hier onderin sit, julle kan dit op YouTube gaan kyk, nee. Maar as jy nou daai geloof het, nee, ek weet nie, dan is jy besig om in die verkeerde rigting in te toffie. Jy is besig om heeltemal in die verkeerde rigting in te toffie, nee. Ek probeer hard om nie te vloek nie, mense. Hoor hier so Afrikaans met taal, maar ek probeer hard om nie te vloek nie, maar sulke mense is besig om in die verkeerde rigting in aan te fok. Ekskuus, aan te toffie. Wie gee haar die reg, nee, om so uitspraak oor my te maak? Sit sy in my binnekamer, nee, as ek bid in die aand, nee. Is sy daar in die oggend, nee, as ek opstaan, nee, en die wonder van my Skepper sien in die wêreld hier buite, weer die sonsopkoms, die sterre in die hemel, die maan en lig, die son en lig, die voeltjies wat sing, die klein geitjies wat op die grond hardloop of aan die dak is, of die hottentotsgotte wat in my tuin die insekte weet vang, of selfs die swart akedisse, nee, wat die mure weghou van my huis af, hier waar ek vir hulle plek gebou het om die mure langs my huis al weg te hou. En sy sê ek's 'n anti-Chris. Dis omdat, ek dink sy noem my dit omdat sy nie die wonder van ons Skepper sien nie. Jitte, maar dit het my sommer net heeltemal omgekrap, mense, nee. Dit het my, ja, nee. As ek regtig die anti-Chris is, nee. Jong, ek sal sonde reën oor daai vrou, nee, wat sy nie weet wat met haar gebeur nie. Ek sal haar slaan met stilte, met Stomheid hou. Laat haar tong nie werk nie, haar tong sal slap wees in haar mond hy. Oor die uitspraak wat sy maak nie. En ja, gaan kyk maar daar na haar volgelinge ook nê. En hulle luister, ek luister ook. Dit is hoe ek haar gekry het, dis op YouTube. Ek luister, sy sê, "Yes, dis nogal sharp hy." Wat sy sê nou. Sy sê by ek sê anti-kris sy. Sy weet nie wie die anti-kris is nie hy. Ek het persoonlike kennis van my vyand hou. Nie net kennis wat uit die Bybel uitkom nie. Ek het persoonlik die duiwel ontmoet. Ek weet wie hy is. Jesus Christus het persoonlik ook die duiwel ontmoet, nê. Die duiwel het Jesus gevat daar bo na die hoogste toring. Sê spring af, die engele sal jou vang. Sê vir die klippe om brood te word, nê, dat jy kos kan kry na hy gevas het. Nou kom sê hierdie vuil vieslike stuk toiletpapier mens vir my, ek's 'n anti-kris, nê. Die mense wat haar volg, moet haar maar volg hou. Soos ek gesê het, jy kan my video's gaan kyk ook op YouTube. Dis jou keuse. Jy kies. Die Here gaan nie vir jou kies nie. Jesus gaan nie vir jou kies nie. Die Heilige Gees gaan nie vir jou kies waartoe jy gaan nie. Dis jou keuse. Jy het vrye keuse en vrye wil as gevolg van die sondes van Adam en Eva van die tuin van Eden af. Maar ja, jy gaan kyk maar aan, gee vir my julle opinie. Nag, lekker dag vir julle mense nie. Ek hou hierdie video onder 10 minute nie, anders is sukkel die video om op te laai na Facebook toe nie. Maar mag julle elkeen nê op die 1 Mei vandag, die wat werk en belasting betaal, mag julle 'n goeie rusdag hê. Vat jou rusdag en spandeer dit saam met jou Skepper. Die een wie se hand jy moet vashou. Die een in wie se hand jy is. Geseënde dag vir julle my mense.